Kom ons maak vanmôre ons Bybels oop by Markus 15 en dan ook Johannes 14. Ons gaan twee gedeeltes in hierdie oggend met mekaar saam lees. Markus 15 van vers 21 af en dan kan u ook by Johannes 14, daar van vers 1 af, kan u die vinger so lank op die plekkie hou. Dit is vir my so 'n pragtige geluid as almal in hulle Bybels blaai om by die plek te kom en vul ons harte met 'n verwagting as ons weet ons gaan vanmôre die woord van die Here saam lees en ek noem aan u dan Markus 15 vers 21. En hulle het 'n sekere Simon van Sirene wat van die veld af gekom het, die vader van Alexander en Rufus gedwing om sy kruis te dra. En hulle het hom gebring op die plek Golgotha, dit is as dit vertaal word, plek van die hoofskedel. Toe gee hulle hom wyn met mirre gemeng om te drink, maar hy het dit nie geneem nie. En nadat hulle hom gekruisig het hulle sy klere verdeel deur die lot te werp oor wat elkeen moes kry. En dit was die 3de uur, dis 9 uur in die oggend presies, uur later van nou af. Ek is nou gewoond ons begin 9 uur. En dit was die 3de uur toe hulle hom gekruisig het. En die opskrif van sy beskuldiging was bokant hom geskrywe, die koning van die Jode. Hulle het ook 2 rowers saam met hom gekruisig, een aan sy regter en een aan sy linkerkant. En die skrif is vervul wat sê, en hy is by die misdadigers gereken. En die verbygangers het hom gesmaad, terwyl hulle hoof skud en sê, ha, u wat die tempel afbreek en in 3 dae opbou, verlos u self en kom af van die kruis. En so het ook die owerpriesters, saam met die skrifgeleerdes gespot en vir mekaar gesê, ander het hy verlos, homself kan hy nie verlos nie. Laat die Christus, die koning van Israel, nou van die kruis afkom, sodat ons kan sien en glo. Ook die wat saam met hom gekruisig is, het hom beledig. En toe dit die 6de uur was, 12 uur die middag, kom daar duisternis oor die hele aarde tot die 9de uur toe, 3 uur die middag. En die 9de uur het Jesus met 'n groot stem uitgeroep en gesê, Eloi, Eloi, lama sabachthani, wat as dit vertaal word beteken, my God, waarom het u my verlaat? En sommige van die wat daar staan, hoor dit en sê, kyk, hy roep na Elia. Toe hardloop een en maak 'n spons vol asyn, sit dit op 'n riet en laat hom drink en hy sê, wag, laat ons sien of Elia kom om hom af te haal. Maar Jesus het met 'n groot stem geroep en die laaste asem uitgeblaas. Nou ja, die Johannes Evangelie sê, hy het hier uitgeroep, dit is volbring. En die voorhangsel van die tempel het in 2 geskeur van bo na onder. En toe die hoofman oor 100 wat daar reg voor hom staan, sien dat hy so uitroep en die laaste asem uitblaas, sê hy, waarlik, hy was die seun van God. Dan blaai ons net na Johannes 14. En ons gaan daar net die eerste 6 verse saam lees. Laat julle hart nie ontsteld word nie. Glo in God, glo ook in my. In die huis van my Vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het. Ek gaan om vir julle plek te berei. En as ek gegaan en vir julle plek berei het, kom ek weer en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. En waar ek heen gaan, weet julle, en die weg ken julle. Thomas sê vir hom, Here, ons weet nie waar u gaan nie, en hoe kan ons die weg ken? En Jesus antwoord hom, ek is die weg,
en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Ons lees saam uit die wonderlike woord van die Here net tot daar. Ek wil vra dat die manne vir 'n oombliekie sal staan. As dit vir jou moontlik is, dan bid ons saam. Ons dierbare en aanbiddelike Here, baie dankie dat ons vanmôre hierdie geleentheid het om in U naam by mekaar te kom. Dankie vir Goeie Vrydag. En iemand het onlangs die opmerking gemaak en gevra, waarom noem ons dit goed? Dis immers die dag waarop Jesus die mees intense lyding deurgemaak het. Die dag waarop hy gekruisig is, waar hy meer as 6 ure aan 'n kruis gehang het. Sterwend in die verskriklikste pyn. Waarom noem ons dit Goeie Vrydag? Maar Here, dit is Goeie Vrydag omdat U daar vir ons as sondaar mense die prys betaal het. Dis Goeie Vrydag omdat die kruisdood van Jesus 'n boodskap verkondig wat sê, daar is redding van sonde. Daar is afwassing in sy kosbare bloed. Dis Goeie Vrydag omdat die kruis van Jesus beteken ons kan nuwe skepsels word. Ons kan die ewige lewe uit genade ontvang. Ons kan in ons hart wederbaar word en nuut gemaak word. Alles omdat Jesus aan die kruis gesterf het en op die 3de dag die dood oorwin en opgestaan het. Here, wil U vanmôre die boodskap in ons harte kom seën. Wil U by ons elke een kom stil staan. Wil U wonderlike en kosbare ewigheidswerk in ons elkeen se hart kom doen. As daar vanmôre iemand hier sit wat nie die sekerheid in sy of haar hart het dat ek aan Jesus behoort en dat ek weergebore is en 'n kind van God is nie, dat U vanmôre daardie werk in so 'n hart sal kom doen, maar dat U hulle wat reeds aan U behoort, reeds uit genade gered is, net nog stywer aan U sal kom vasmaak, net nog meer innig met U verbind, en sodat U uiteindelik die middelpunt van ons lewens sal wees. Baie dankie Here, ons wil nou ons harte oopstel en vra, kom spreek met ons. U diensknegte en U diensknegmaagde wil graag luister, en ons bid dit in die naam van ons Here Jesus met danksegging. Amen. Ons praat dan vanmôre met U na aanleiding van vers 6 in Johannes 14. Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Dis die tema vanmôre, en ons sal dan ook by die ander deel van die sinnetjie net ten slotte vanmôre stil staan. Ek wou baie graag Markus 15 met u deel vanoggend en dit vir u lees, omdat dit die kruisiging van ons Here Jesus, dit wat ons in hierdie oggend herdenk, so pragtig, so kosbaar vir ons beskrywe. Nou ons beweeg na die einde van ons reeks boodskappe oor die groot ek is uitsprake van die Here Jesus, en ek wil net ter wille van iemand wat dit dan nie bygewoon het nie, wil ek net noem, daar in Genesis, toe Moses vir God vra, wie moet ek sê, het my na die volk toe gestuur, toe antwoord God, sê vir hulle, ek is, het jou gestuur. En wanneer ons dan in Johannes kom, en Jesus maak hierdie groot ek is uitsprake, dan is dit baie duidelik, dat dit hy is, wat daar in die Ou Testament met Moses gepraat het. Want die uitsprake wat Jesus maak, as hy sê, ek is die brood van die lewe, is dit 'n uitspraak wat geen gewone mens kan maak nie. Watter een van ons kan vanmôre die wêreld ingaan en sê, ek is die brood van die lewe?
Dit sou verwaand wees, dit sou vals wees. Dit is onmoontlik. Dis net Christus wat hierdie uitspraak kan maak, wat kan sê, ek is die brood van die lewe. As iemand van hierdie brood eet, sal hy nooit weer honger kry nie. Het jy al die brood geëet? Het jy deel vanmôre aan die Here Jesus, die brood van die lewe? As hy sê, ek is die lig van die wêreld, watter gewone mens kan so 'n uitspraak maak? Watter gewone mens kan sê, ek is die lig van die wêreld? Nee, dis net die Here Jesus. Ek is die deur. As iemand deur my ingaan, sal hy gered word. Geen mens kan so 'n uitspraak maak nie. Dis die Seun van God, die Here Jesus alleen. Ek is die goeie herder. Hy wil ons lei, hy wil ons beskerm, hy wil ons voed. Hy wil vir ons voorsien. 'n Mens kan dit nie doen nie. Ek kan nie vanmôre as die leraar van hierdie gemeente voor u kom staan en sê, luister vir my, ek is die goeie herder nie. Want ek ken my eie gebreke, ek ken my eie swakhede, ek ken my eie tekortkominge. En ja, al het die Here my as een van die herders van hierdie gemeente saam met die ander ouderlinge aangestel, is dit eintlik maar net so 'n bietjie afgedeelde diens. Dis maar net namens die groot herder, die opperherder, wat ons bes kan doen om herders te wees. Maar vandag, op Goeie Vrydag, die dag waarin ons die kruisiging van ons Here Jesus herdenk, wil ons vir nog 'n oomblik stil staan by een van sy groot uitsprake, en ek het baie gewonder of hierdie nie miskien die mees uitstaande van die ek is uitsprake van die Here Jesus is nie. Ek is die weg en die waarheid en die lewe. En nou kom Rob Bell, julle het seker almal gehoor van Rob Bell. Daar was op 'n stadium 'n artikel oor hom in die Joy tydskrif, Rob Bell nou hel. Nee, hy sê mos daar's nie 'n hel nie. Hy sê nee, wat 'n liefdevolle God sal nie 'n hel skep nie. En Rob Bell het in sy boek Velvet Elvis, wat ek self gelees het hy geskryf dat I am a follower of I am a child of God in the way of Jesus. Someone else can be a child of God in the way of Muhammad or Buddha or who else. Hy sê when Jesus wrote I am the way, the truth and the life, he didn't mean he's the only way, the only truth and the only life. He only meant he's the best way, the best truth and the best life. Daar's ook ander weë na God toe. Ek is jammer, Rob, dan het Jesus gelieg, want hy het gesê, niemand kom na die Vader toe, behalwe deur my nie. Jy kan nie sulke uitsprake maak nie. En daarom wil ek vir ons jong mense sê, wees versigtig vir daai blonde man. Want hy lieg meeste van die tyd. Hy het wel 'n Bybel onder die arm, maar dis ook sy eie vertaling, het julle dit geweet? En as jy sy kerk besoek, Mars Hill Church, dan kry jy 'n weergawe van sy Bybel. En sy Bybel sê, Jesus is the best way, not the only way. Nou, wanneer Jesus hierdie uitspraak maak, ek is die weg, die waarheid en die lewe, dan wil ek hê ons moet baie mooi oplet. Dis nie maar sommer net so 'n toevallige, losstaande uitspraak wat hy hier maak nie. Dis nie maar net sommer so 'n rustige teologiese stelling wat hy terloops gemaak het en waarvan ons maar net sommer so terloops moet kennis neem nie. Ek hoop u verstaan wat ek probeer, die gedagte wat ek probeer tuisbring. Dit gebeur die aand voor sy kruisiging. Dit was die donderdag aand daar in die bovertrek wat Jesus hierdie stelling gemaak het. Hy is besig om met sy disippels in die bovertrek te praat, Johannes 13 tot 17, die bovertrek diskurs, noem ons dit. Die atmosfeer
moes swaar wees. Dit moes baie intiem wees. Hy en sy 12 disippels. Dis baie ernstig. Ek maak eintlik 'n fout, dis hy en sy 11 disippels, want dit was net nadat Judas uitgestap het om die verraad te gaan organiseer. Johannes 13 vers 30. Met ander woorde, die verraad is reeds aan die gang, is reeds besig om te broei. Dis direk nadat hy sy eie dood aangekondig het. In vers 33, waar ek gaan, kan julle nie nou kom nie. En dit is ook in die lig van Petrus se verloning wat Jesus voorspel in Johannes 13 vers 38 waar hy sê, Petrus, voordat die haan kraai, sal jy my 3 maal verloon. So die atmosfeer moes gelaai wees met die spanning van die kruis, met dit wat Jesus op pad is om te gaan deurmaak. Hierdie woorde van Jesus was nie op 'n veilige afstand van die kruis nie. Dis nie net 'n koue teorie nie. Dit is sy woorde op pad onderweg na Golgotha. 'n uur of wat later sou hulle na Getsemane gegaan het en ons ken almal die gebed wat Jesus daar gebid het. En die bloed wat hy gesweet het, die intensiteit van die stryd wat hy daar gevoer het. Dit was woorde met die spykers wat deur sy hande en deur sy voete gedryf sou word, reeds in sy oog. Woorde met die kruis se skaduwee wat oor hom gehang het. En u het ook opgelet, Jesus sê nie net, luister, ek sal vir julle die weg aanwys nie. Hy sê, ek is die weg. Ek is die waarheid. Ek is die lewe. En hier gaan Jesus nou om die weg te word. Om die waarheid aan almal bekend te maak, aangaande wie hy is, en wat hy vir ons kom doen het. En om sy lewe te gee, sodat sondaar mense sy lewe deelagtig kan word. Dit is eintlik 'n wonderlike uitspraak as jy die konteks in gedagte hou, nie waar nie. Ons gaan kyk na so 3 gedagtetjies vanmôre. In die eerste plek, ons sien dat die disippels was hewig ontsteld in hierdie uur. In die lig van hierdie uitspraak, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Hy het pas vir hulle gesê dat sy tyd aangebreek het. En dit was ook net nadat hy Lazarus uit die dood uit opgewek het. Nou, ek is baie jammer, ons span so bietjie die kar voor die perde in met hierdie reeks, want ons moes eintlik eers na Lazarus se dood en sy uitspraak, ek is die opstanding in die lewe, gekyk het, maar ek het net gedink, daar's nie 'n beter geleentheid as Goeie Vrydag om te kyk na die uitspraak, ek is die weg, die waarheid en die lewe, en daar's nie 'n beter geleentheid as Sondagoggend om te kyk na sy uitspraak, ek is die opstanding in die lewe, wie in my glo sal lewe al het hy gesterwe. So ons gaan Sondag so 'n bietjie terugkrabbel na Lazarus se opwekking uit die dood en daai uitspraak wat daarmee saamgaan. Die Joodse leiers het nou die besluit geneem. Ons lees in Johannes 11 vers 53. Van die dag af het hulle beraadslaag om hom om die lewe te bring. So die komplot is aan die gang. Hulle is besig om die komplot te smee. Die kruis is baie naby. Jesus het homself begin afsonder saam met sy disippels. Hy het hulle aktief voorberei oor dit wat gaan kom. Hy het vir hulle gesê, ek moet gaan om oorgelewer te word in die hande van mense en ek moet gemartel word en ek moet sterf aan 'n kruis. En hulle was bitterlik ontsteld daaroor gewees. Ekskuus, ek moes dit al tentoon oor sy dood. Ekskuus, hier kom ons dan nou by dit. Hoor wat sê hy in Johannes 12 vers 23 vir sy disippels. Die uur het gekom
dat die seun van die mens verheerlik moet word. Nou sy verheerliking het behels sy dood en opstanding. Jesus gebruik ook die beeld van 'n koringkorrel. Daar in Johannes 12 vers 24 sê hy, as die koringkorrel nie in die grond val en sterf nie, bly dit alleen. Maar as dit sterf, dan dra dit veel vrug. As ons nou vanmôre by ons geliefde broer Martin Nel 'n koringkorreltjie sou kry wat hy by 'n boer gekry het, of sê nou maar 'n bakkie koringkorrels, en ek sou daai bakkie koringkorrels neem en ek sou dit daar in my lesenaar in die laai gaan toemaak, wat sal met daai koringkorrels gebeur? Niks. Absoluut niks. Ek kan elke week die laai oopmaak en hulle sal net so, sulke ou bruin koringkorreltjies, sal hulle daar bly lê. Maar weet jy, God het 'n koringkorrel so wonderlik gemaak, dat as jy een van daai koringkorreltjies sou neem uit die bakkie uit en jy sou dit iewers in die grond gaan indruk en water daaroor gooi en die son sou daarop skyn, dan kom daar 'n gerf op. En dan dra dit nuwe koringkorrels. Ek weet nie van u nie, maar vir my is dit 'n wonderwerk. Dis net die Here alleen wat dit kan bewerkstellig, wat lewe in saad kan gee, saad wat dood lyk. Maar nou gebruik die Here Jesus hierdie beeld van 'n koringkorrel en hy verwys na homself. Hy sê as die koringkorrel nie sterf nie, dan bring dit geen vrug voort nie, maar as dit sterf, dan dra dit veel vrug. En so was dit met hom. Na sy sterwe aan die kruis en sy opstanding die Sondag, is daar die potensiaal vir 'n geweldige groot sieleoes. Mense wat tot bekering kom, mense wat hulle met hulle hart en hulle siel tot die Here Jesus wend, om van hulle sondes afgewas te word. Ek wil vanmôre by jou pleit, as jy nog nooit in jou lewe na Jesus toe gevlug het, om afgewas te word van jou sondes nie, doen dit dadelik. Paulus skryf vir die Korintiërs, die wel aangename tyd om jou tot die Here te bekeer is nou. Hoekom nie môre nie? Want nie een van ons weet of ons môre nog lewe nie. Nie een van ons weet of ons môre nog die geleentheid het nie. Die koringkorrel het gesterf. Hy het opgestaan uit die dood en daarom kan sondaars na Jesus toe vlug met hulle sonde. Daarom kan sondaars afgewas word van hulle sonde. Uit genade gered word, sê Efesiërs 2 vers 8 en 9. Die ewige lewe ontvang, sê Johannes 10 vers 28. Kinders van God word. As jy nog nooit na Jesus toe gevlug het nie, doen dit vandag, omdat jy nie weet of môre vir jou aanbreek nie. Maar die disippels was nie net oor sy dood ontstel, hulle was ook ontstel oor sy weggaan. Kyk, dis vir niemand lekker wanneer geliefdes weggaan nie. Ons as gemeente treur op die oomblik oor Altes en sy gesin, wat Dinsdag Amerika toe vlieg, emigreer. En ons voel almal soos kleuters, ons voel almal ons is lus om vir hulle te sê, kan ons nie asseblief saam gaan nie? Afskeid is moeilik, dis aaklig, dis nie lekker nie. Dis een van die moeilikste dinge op aarde. En in Johannes 13 vers 33 sê Jesus, waar ek heen gaan, kan julle nie nou kom nie. Dit maak dit nog bitterder. Julle kan hoegenaamd nie nou saam gaan nie. Ek gaan nou alleen, julle kan nie saam met my hierdie pad stap nie.
Vir die disippels moes dit verskriklik gewees het. Vir 3,5 jaar het hulle alles laat staan. Hulle families, hulle bote, hulle werk, hulle gewone lewe, en ek probeer nie daardeur wys wat hulle alles moes opoffer nie. Dis glad nie wat ek probeer aantoon deur te wys wat hulle alles gelos het nie. Ek probeer dit duidelik maak dat vir 3,5 jaar het hulle lewens rondom hom gesentreer. Was hulle elke oomblik van die dag saam met hom, hulle het saam met hom geleef, hulle het na hom geluister, hulle het gekyk wat hy alles gedoen het, hulle het sy wonderwerke gesien, hulle het sy kosbare leringe aangehoor, en nou sê hy vir hulle, ek gaan weg en julle kan nie saamgaan nie. Wat 'n tragedie vir hulle. Wat 'n verskriklike stuk hartseer. Hulle was ook ontsteld oor hulle eie swakheid. Ou Petrus, wat altyd eerste gepraat het, hy haak somme af in Johannes 13 vers 37 en hy sê hierdie verskriklike woorde, Here, ek sal my lewe vir u gee. Baie dankie Petrus, jy's braaf, jy's 'n held. Daar's niemand soos jy op aarde nie, Petrus. Jy's die sterkste mens wat daar ooit bestaan het. Wat doen hy enkele ure later? Toe 'n ou meisietjie vir hom sê, is jy ook een van hulle? Ek dink ek herken jou. Ek het jou ook saam met hulle gesien. Daar staan Jesus en hy word verhoor en hy word geslaan en hy word gemartel. Petrus raak so kwaad oor hierdie meisietjie hom probeer by hulle plaas dat hy naderhand skel. Ek ken hom nie. Ek weet nie wie sy nie. Maar hy het gesê in vers 37, Here, ek sal my lewe vir u gee. Hulle eie swakheid. Hulle was maar net ou mensies. Hulle kon nie uit hulle eie uit. Alles rondom hulle het in mekaar begin tuimel. Dis amper soos 'n sandkasteel wat jy daar op die strand gebou het. En as die gety begin inkom, dan weet ons almal wat gebeur met die sandkasteel. Die sand gee mee en as die tweede of die derde brandertjie oor hom spoel, is daar niks van hom oor nie, al was dit wat se kunswerk. Daarom begin Jesus, Johannes 14, met die woorde in die lig van die ontstelteid van die disippels oor sy dood, oor sy weggaan, oor hulle eie swakheid, begin Jesus met die gerusstellende woorde en beloftes en sê hy in Johannes 14 vers 1, laat julle harte nie ontsteld word nie. Ag, hoe wonderbare koning is hy. Wat 'n kosbare heiland is die Here Jesus. Weet jy, ek wil niemand anders as hy volg in my lewe nie. Ek wil my lewe aan niemand anders toevertrou as aan hom nie. Daar is niemand soos Jesus. Amper vra ek vir julle om hard amen te sê. Ons het 3 heerlike beloftes wat hy maak, nadat hy hulle gerusstel met die woorde, laat julle harte nie ontsteld word nie. Neem dit vanmôre vir jouself. En die eerste belofte wat hy maak, is die belofte van voorsiening. Ek gaan om vir julle plek te berei. Ek gaan vir julle huis bou. Ek gaan vir julle woning voorberei. En hoe sou hy daardie plek berei? Deur die kruis. Deur met sy lewe te betaal. En dan uit die dood uit op te staan. En dan terug te gaan hemel toe, om vir ons 'n plek te gaan voorberei. Sou u met my saamstem as ek vanmôre die stelling maak, en ek sê dat mense op aarde het al asemrowende, mooi geboue opgerig. Het julle dit al met julle oë gesien? Huise, geboue, wat dit ook al mag wees. Kyk, die mens is in staat om verskriklike mooi dinge te bou. Kan ons vir 'n oomblik indink, die bouprojek waarmee die Here Jesus in hierdie oomblik in die hemel besig is,
om vir ons daar 'n plek voor te berei. Daarom, as die Here een van sy kinders kom haal na hom toe, is dit vir daardie persoon geen tragedie nie. Dis vir daardie persoon 'n verskriklike blydskap. Dis 'n vreugde om by Jesus opgeneem te word en met jou oë te aanskou die bouprojek waarmee hy die afgelope 2000 jaar besig is. Dis nie soos die omroeper van Pretoria FM toe Nelly de Tooy oorlede is, die sopraan. Toe maak sy 'n groot flater. En sy het 'n pragtige huldeblyk gehad. Ek kan gelukkig nie onthou wie was die omroeper nie. Maar sy het 'n pragtige huldeblyk gehad en sy sê Nelly de Tooy was so 'n fantastiese sopraan en sy so mooi gesing en vertel van al die operas waarin sy gesing het en hier in Oorsee en selfs in Wenen in Oostenryk en Nelly de Tooy was so 'n kosbare aanwins vir ons. En sy maak die volgende opmerking, sy sê, en die hemelkoor het dan nou 'n fantastiese stem bygekry, wat 'n tragedie. Sy het eintlik bedoel is vir ons 'n tragedie. Sy het nie eintlik bedoel is vir die hemelkoor 'n tragedie nie, verstaan? Ek gaan hom vir julle plek te berei. Ek wil nie sê wat 'n tragedie, ek wil sê wat 'n blydskap, wat 'n vreugde. Ons het iets om na uit te sien. Daar's die belofte van voorbereiding. Ekskuus, die eerste was in my vader se huis is daar baie wonings, voorbereiding, ek gaan vir julle 'n plek te berei. Ek is baie jammer. Die laaste, of die derde belofte is die belofte van versekering. Hy sê ek kom weer om julle na my toe te neem. Julle gaan nie vir altyd op hierdie aarde wees nie. Julle gaan nie altyd hierdie pyn en hierdie verdrukking en hierdie moeilike dinge wat op aarde aan die gang is. Julle gaan nie vir altyd met misdaad te kamp hê nie. Julle gaan nie vir altyd met hartmoeilikheid en kanker en watse dinge daar ook al op hierdie aarde is wat die lewe soms so moeilik maak. Dank die Here dat die lewe oorwegend 'n fees is, nê? Nee. Die meeste van die tyd is die lewe vir my 'n geweldige groot fees. Ek geniet my lewe. Dit is vir my wonderlik om hier te wees, is vir my heerlik om te lewe. Maar ek is ook bly dat ek nie vir altyd op hierdie aarde hoef te wees nie. Ek is bly dat Jesus beloof het en as ek gegaan en vir julle plek berei het, dan kom ek terug en sal julle na my toe neem. Jesus het nie weggegaan om weg te bly nie. Hy het weggegaan om terug te kom na ons toe. En daarom leef die kerk al vir 2000 jaar met die hoop, Jesus kom weer. Terwyl ek hierdie week hierdie boodskap sit en tik op my rekenaar en ek by hierdie gedagtes mee besig is, toe tref dit my opnuut. Besef ons, elke dag is 'n dag nader aan die wederkoms. Ons is vanoggend nader aan die wederkoms, 'n dag nader as gisteroggend hierdie tyd. Môreoggend as die Here nog nie gekom het nie, sal ons nog 'n dag nader wees. En iewers gaan daar nie weer nog 'n dag aanbreek nie. Iewers gaan sy wederkoms plaasvind. Iewers gaan hy ons kom haal. As ek kyk na die Bybel en ek kyk na die wêreld, na die tekens van die tye, dan glo ek met my hele wese, daai oomblik is naby. Verstaan jy hoekom is dit so belangrik dat jy die sekerheid in jou hart moet hê dat jy aan Jesus behoort, dat jy gewas is in die bloed van die Here Jesus, dat jy uit genade gered is. Vergewe my dat ek aanhou. As ek kon, sou ek met geweld almal saam met my die hemel wou insleep, maar kan nie. Al wat ek kan doen is om die evangelie te preek. Al wat ek kan doen is om die blye boodskap van Jesus uit te basuin van hierdie kansel af en te bid dat die mense, dat sondaars, hulle harte vir die Heilige Gees sal oopstel en sal reageer en Jesus sal aanneem. Dis al wat ek kan doen. Hy moet dit in jou hart werk en jy moet in gehoorsaamheid.
Dit bring ons by 'n draai in ons boodskap. Ons liewe broer Thomas maak 'n uitspraak. Here, ons weet nie waartoe gaan u nie. En hoe kan ons die weg ken? Skielik is daar 'n sluier voor Thomas se oë, en dit wil my lyk of daai sluier daar gebly het tot na die opstanding. Want nadat Jesus aan hulle verskyn het, toe sê dieselfde Thomas, nee, ek sal dit glo as ek dit sien. As ek hierdie vinger in daai gat in sy hand ingedruk het, dan sal ek glo. Anders sal ek nie glo nie. Daar's baie Thomasse op aarde vandag. Daar's baie mense wat met 'n sluier voor hulle oë loop. Daar's baie mense wat ook sê, nee, ons weet nie waartoe gaan u nie. Ons ken nie die pad nie. Hoe moet ons die pad ken? Ons kan nie glo as ons nie gesien het nie. En ons moet nie vanmôre dink, ai, ou ongelowige Thomas, want hy praat eintlik maar namens ons almal. In die oomblik as Thomas gesê het, ons weet nie waartoe gaan u nie en ons ken nie die weg nie, dan maak Jesus hierdie kragtige uitspraak en hy sê, ek is die weg, Thomas. Jy het nou 3,5 jaar saam met my geloop. Jy behoort alles van my af te weet. Jy behoort presies te weet wie ek is. Jy behoort presies te weet waarom ek gekom het. Om die weg te baan. Om die pad oop te maak vir sondaars. Dat hulle by die nou poort Jesus kan ingaan en gered kan word en die ewige lewe kan ontvang. Jesus is die weg. En as 'n mens byvoorbeeld dink aan Johannes die Doper en die Here Jesus, wat is die verskil tussen die twee? Johannes die Doper is die spietkop wat die weg aanwys. Dis al wat hy was. Toe Jesus na hom toe aangestap kom, toe doen hy sy werk. Toe sê hy, daar is die lam van God, wat die sonde van hierdie wêreld wegneem. En toe is Johannes die Doper se werk gedoen. Hy het gekom om die weg aan te wys. Jesus is die weg. Vriende, hoor vanmôre. Geen hoeveelheid godsdiens kan jou red nie. Geen hoeveelheid kerk toe gaan kan jou red nie. Geen lidmaatskap van geen kerk, ook nie van die EG Kerk, kan jou red nie. Niks kan jou red, behalwe die weg, Jesus alleen. Hy is die enigste weg, die enigste pad na God toe, is deur die kruis. Dis waarom Paulus vir die Korintiërs in 1 Korintiërs 2 vers 2 sê, ek het my voorgenem om niks anders onder julle te weet nie, as Jesus Christus en hom as gekruisigde. Want hy is die enigste weg. Hy is ook die waarheid. Alles wat Jesus gesê het, is die absolute waarheid. Hy het gekom om die waarheid aangaande die Vader aan ons te openbaar. Hy het die heilsweg, die manier waarop 'n mens 'n kind van God kan word, gered kan word, het hy kom openbaar. En die weg wat hy geopenbaar het, is die waarheid. Jy kan dit maar glo. Deur Christus kan 'n mens waarlik gered word. Ek wil dit beklemtoon, waarlik gered word, want hy is die waarheid. Wie is dit wat die Here Jesus afkraak en kritiseer? Wie is dit wat niks van hom wil weet nie? Dis hulle wat sê Christene is eksklusivisties. Ons dink ons is alleen reg. Nee, ons dink dit nie, ons weet dit. En as ek vanmôre sê, ons weet ons is alleen reg, dan is dit nie omdat ek dink ek is oulik nie.
dan is dit omdat Jesus alleen die waarheid is. En omdat Jesus alleen die weg is. Ek baseer my sogenaamde eksklusivisme nie op myself nie. Nie op wat ek glo nie, maar op wie hy is. Op wie hy gesê het hy is. En mense wat Christus afkraak en kritiseer en wat niks met hom te doen nie, wil hê nie. Hoor mooi, is mense wat nie glo dat hy die waarheid is nie. En as jy nie glo dat Jesus die waarheid is nie, dan glo jy dat hy 'n leuen is. Luister vanoggend aandagtig. In Jesus is daar geen leuen te vind nie. In hom is daar geen skaduwee van valsheid nie. In hom is daar geen bedrog nie. Hy is die absolute vervulling van al God se beloftes deur die hele skrif. Sou u met my saamstem? As Jesus waarlik die waarheid is, dan is die beste ding wat jy kan doen om hom te omhels, om die waarheid te omhels. Ek dink so. As geen leuen in hom nie. In die laaste plek, hy is die lewe. Op Goeie Vrydag sien ons werklik iets ongelooflik, as ek die woord mag gebruik. Die Seun van God word 9 uur die oggend aan 'n wrede kruis vasgespijker. Daar hang hy vir 6 ure tot 3 uur die middag. Daar gebeur 'n klomp goed. Ons het Woensdag aand by die Bybelstudie het ons by hierdie goed stil gestaan. Dit was vir ons 'n aangrypende tyd saam. Klomp goed wat daar gebeur. En 3 uur die middag roep hy uit. Dit is volbring. Die prys is volkome betaal. Niemand hoef niks by te doen nie. En hy gee sy lewe sodat ek en jy daardie lewe kan ontvang. Het jy opgelet in Markus 15, sê die omstanders by die kruis, kom af van die kruis af, sodat ons kan glo. Weet jy wat, as die Here Jesus daar afgekom het, voordat hy gesterf het, en nie sy lewe gegee het nie, sou nie een van ons vanmôre die ewige lewe kon hê nie. Ons ontvang die ewige lewe deur die lewe wat hy gee. En dis hoekom hy die uitspraak maak, ek is die lewe. En dit bring ons in die laaste plek by die groot waarheid van Goeie Vrydag. Jesus eindig met hierdie woorde, en ja, dit is wat hom eksklusivisties maak. Ek gaan nie skaam wees om te sê, ek glo dat Jesus die enigste weg is nie. En vir die mense wat kwaad word vir ons, wil ek net sê, jy hoef hom nie aan te neem nie. Jy hoef hom nie te omhels nie. Jy hoef nie in hom te glo nie. Maar jy gaan spyt wees. En wat is die hoofeienskap van spyt? Spyt is mos 'n goeie ding, nê? Maar dit kom altyd te laat. So jy hoef hom nie jy hoef nie in Jesus te glo nie. Jy hoef nie te glo dat hy die enigste weg, die enigste waarheid en die enigste lewe is nie. Maar weet vanmôre, as jy hom verwerp, gaan jy die ewige lewe mis. En jy gaan op hierdie aarde te sterwe kom en daar's niemand wat hier vir ewig kan lewe nie. En as jy jou oë hier toemaak, dan maak jy jou oë in die verderf oop.
En dan gaan jy verskriklik spyt wees, en jy gaan 'n ewigheid lank vra, hoekom het ek dit nie geglo nie? Dan is dit te laat. Iemand sê eendag, hoe kan jy glo wat jy glo aangaande Jesus? Toe antwoord die persoon hom, weet jy wat? Jesus het gesê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. En ek glo dit met my hele hart. En weet jy wat, daar's niks wat ek kan verloor as dit nie so sou wees nie. As ek te sterwe kom en ek kom, daar's nou niks daarna nie, dan verloor ek niks. Maar jy wat nie glo nie, as dit die waarheid is, het jy alles om te verloor. As dit wat Jesus in die Bybel geskryf het die waarheid is, en jy maak jou oë in die hel oop, is dit vir ewig te laat. En jy gaan 'n ewigheid lank spyt wees. Jy gaan 'n ewigheid lank jouself verwyd, jou vriende wat jou van die Here af weggehou het verwyd. Alles en almal in die hel wat saam met jou is, gaan jy verwyd 'n ewigheid lank. Klink dit vir jou na 'n goeie toekoms? Ek dink nie so nie. Goeie Vrydag sê vir ons, daar's 'n uitweg. Daar's 'n oplossing. Jesus het die prys betaal. Kom ons sluit af. Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Dis 'n eksklusiewe waarheid. Ja. Dit sluit alle ander moontlikhede uit. Niemand is niemand. Jesus het gesê, niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. Of jy omhels dit vanmôre, jy neem die Here Jesus aan as jou persoonlike verlosser en jou saligmaker, en jy ontvang die ewige lewe, of jy verwerp dit. Jy sê nee, ek wil dit nie glo nie, en jy betaal die prys in die ewigheid. Mag die Here ons help om vanmôre hierdie baie kosbare waarheid te omhels en te reageer op sy woord. Weet jy, die belangrikste deel van elke preek is my en jou reaksie. Kom vanmôre na hom toe. Kom ontvang vanmôre die ewige lewe as jy dit nog nie gedoen het nie. Mag die Here ons help. Amen. Here Jesus, baie dankie vir u self. Dankie dat u lewe vir ons gegee het. Dankie dat ons vanmôre by hierdie baie treffende gedagte vir 'n oombliekie kon stil staan. Ons gaan nou aan die nagmaalstafel sit. En ons gaan u dood verkondig. Ons gaan dit saam herdenk. En dis my gebed, Here, dat elke hart wat vanmôre deelneem, waarlik voorbereid sal wees. En dat ons, terwyl ons die nagmaal gebruik, u sal dank. En ook, Here, as daar iemand is wat vanmôre in hierdie diens sit, met 'n hart wat vir hom of haar sê, ek ken nie die Here nie. Ek het nog nooit 'n lewende ontmoeting met Jesus gehad nie. Ek het my nog nooit tot hom bekeer nie. Ek het hom nog nooit aangeneem as my persoonlike verlosser en my persoonlike saligmaker nie. O, dat so iemand in hierdie oomblikke sy of haar hande na u toe sal uitsteek en sal sê, hier is ek, Here. Sien my raak. Doen dit ook vir my. En dan kan so iemand met vrymoedigheid saam met ons die nagmaal gebruik. Ag Here, wees nou met ons, dat ons die heiligheid van hierdie oomblik besef en word u verheerlik in Jesus se naam. Amen.